My besigheid, soos ek laas gesê het, wil ek launch in Januarie 2025. Ek is besig met 'n baie klomp grondwerk om dit te kan maak gebeur sodat alles in plek is in Januarie. My besigheid se naam is Spinks Property Services en wat ons doen is die diens wat ons lewer is basies repairs and maintenance van enige groter eiendomseienaar se geboue, se land, want ons sluit boere in en ook die klein ouetjies soos ek en jy wat in 'n huis bly. So maar nog steeds by eerste prys, waar die normale kraan wat lek, toilet wat lek, hier wat bars, dit gaan my besigheid se brood en botter jobbies wees. So ons gaan baie afhanklik daarvan wees en ons gaan beskikbaar wees om dit te kan doen. En dan het ek eerste prys is om 'n aanstelling te kry by wat bekend is staan as 'n sentrumbestuurder by 'n winkelsentrum, 'n kantoorkompleks. Om die hele kompleks se repairs en maintenance te doen soos wat dit nodig word vir elke huurder wat daar is, dit te kan lewer. Ja, wat kan ek nog sê? O ja, baie belangrik is ek gaan so min as moontlik personeel in diens neem, want ek glo nie ek wil betrokke raak met siekverlof en klagtes en al sulke goedertjies nie. Ja, arbeidshof en daai dinge en die CMA en al die nonsens nie. Wat ek doen en wat ek baie ervaring in het my hele lewe in praktyk van 47 jaar in konstruksie en eiendomsontwikkeling is om goeie kontrakteurs te werf, te selekteer, aan te stel, te bestuur en hulle te betaal op die einde van die dag. Dit is handpicked people en dit van hulle gaan die sukses van my besigheid afhang. So as ek nie die regte mense kies nie, dan gaan my besigheid nie werk nie. Baie dankie.